gang meer gewees van die bad boys nie. En ek het hom elke dag gewaarsku, "Etienne, bly weg daaronder, want jy gaan seer kry." Ek gaan nie lieg soos Anton se ma vir die son gelieg het en gesê het die bad boys wou hê Anton moes vir hulle drugs verkoop nie. Ek gaan nie lieg nie. Want die woord van die Here sê, ek wil hê u moet dit skryf. Die woord van die Here sê, die waarheid sal jou vrymaak. En dit het so aangegaan, Etienne is 'n deel van die bad boys. Vrydag gaan sê hy vir my, gaan jy draai slaap vir die mense waar hy dien, want ek het die bediening is by my huis, maar hy dien nie hier nie. Hy dien iewers jong met dry met die mense wat nou hier was. En ek worry nie, want hy sê hy gaan nie slaap nie en ek is op die polisieforum. Community Police Forum. Ek werk met die polisie. En ek bel, gaan op WhatsApp Vrydag aand en ek sê vir my CPF leier, hy moet vir ons versterking inkry, want die gemeenskap is de mekaar. Want wat gebeur in die 69? U kan dit self ontleed. As dat daar 'n nuwe groep ouens wat in die plek gekom het. En hulle het saamgesmelt met die 69s. En hulle vat die buurt oor. Soos ons nou hier praat, terwyl die diens nou hier aan was, het iemand nou gebel om te sê hulle het nou weer iemand geskiet. En so gaan dit aan en aan en aan. Dit hou nie op nie. En ek het vanoggend 5 uur gaan ek na die openlig toe. Toe weet u wat doen ek? Toe vat ek 'n mic, toe sit stil, toe slaap aan. Toe sê ek, spreek my kind. Ek Julie, Suster Julie, spreek my kind se moordenaar vandag vry. Ek vergewe hom. Ek spreek hom vry van dit wat hy gedoen het aan my en my familie. Want ek is 'n weduwee, my man is oorlede. Is net ek en my twee seuns wat oor is. Ek spreek hom vry. Ek vergewe hom.